Jacaranda Kinderhuis bied geestelike en fisiese versorging aan 240 kinders vir wie die deure van die lewe toegeklap het as gevolg van allerlei pynlike omstandighede, soos gesinsgeweld en mishandeling, verwaarlosing en ouers wat net nie meer oor die vermoë beskik om hulle kinders te versorg nie. Agter geslote deure, waar gefluister en gedreig word, word diep onsegbare letsels agtergelaat. Daar verdwaal kinders in die kamers van hulle menswees. Binne die alternatiewe versorging wat Jacaranda Kinderhuis bied, swaai die deure van nuwe geleenthede oop. In elk van die 19 huise leef 13 kinders onder die sagte oë van 'n huisouer en word 'n nuwe tuiste geskep as 'n anker in 'n wêreld wat verwar. Binne hierdie veilige ruimte kan die waarom en hoekom vrae gevra word. 'n Hele span professionele persone is oorgehaal om persoonlike groei te fasiliteer, akademiese vorming te monitor en geestelike ontwaking te begelei. Pastorale ondersteuning kommunikeer en demonstreer die liefde van Jesus Christus. Dominee Margie van der Westhuizen, saam met haar span vrywilligers, behartig tans die geestelike bediening by die kinderhuis. Die meeste van die kinders wat na Jacaranda Kinderhuis toe kom, het nog nooit van God gehoor nie. Of dit wat hulle van hom gehoor het, is 'n verkeerde of 'n misvormde beeld van wie God is. Baie kinders voel dat niemand vir hulle lief is nie en dat hulle nie belangrik is nie. Dit is 'n voorreg om vir elke kind te kan vertel dat God hom of haar onvoorwaardelik liefhet. En ons wil elke kind help om hulle lewens deur die bril van God te sien. Ek is nou al vir 2 jaar betrokke as 'n vrywilliger by Jacaranda. En ek het net besef, hulle het so 'n need aan ouer mense wat 'n goeie voorbeeld kan wees. Wat vir hulle kan wys dat daar 'n ander manier van lewe is, dat daar 'n manier van liefde is en omgee, sonder om iets terug te verwag. Ons as gelowiges word geroep om by hierdie kosbare werk betrokke te raak. As gelowiges deel ons in die voorreg en verantwoordelikheid om vir hierdie kinders hoop te bring en om vir hulle te wys hoe lief die Here vir hulle het. Elke kind kan gehelp word om sy of haar doel in Christus te ontdek en nuwe krag te kry vir die lewe. Om al die kinders weekliks te bereik, word geestelike aktiwiteite in groepsverband aangebied. Dit is onder andere hier waar die kinders geestelik groei en oorborrel van dit wat in hulle harte leef. Op die einde van die dag het dit vir my soveel beteken terwyl ek in die kinderhuis was, om die Here in my hart te hê terwyl hy my elke stap saam met my was. Ek het kategese toe gekom om meer te leer van die Here en dit het my eintlik gehelp om my toekoms te beplan vir volgende jaar. Ek dink kategese help ons regtig deur ons geloof en vertel ons meer van Jesus en dit is baie lekker om hier by die kategese te wees. Om nie lelik mees te wees met ander mense nie, om respek te hê van groot mense. En dit is lekker om van Jesus te leer. Ek is baie lief vir Jesus en elke aand as ek bid, dan sê ek vir my mense in die hemel moet hy groete stuur. En kategese beteken vir my alles, want Margie doen moeite om vir ons te kom leer van die Here. Al is ons in die kinderhuis, doen nog steeds moeite om vir ons te kom vertel van die Here. Ek het baie gesukkel. Begin ek na die kategese toe te kom en alles, toe begin my lewe net reg te loop. In hierdie geestelike werk word huisouers ondersteun om huisgodsdienst te hou en die kinders Sondae na die erediens te neem. Elke huisouer het ook die geleentheid om by geestelike ondersteuningsgroepe in te skakel. Om 'n omvangryke bediening van hierdie aard in stand te hou en kreatief uit te bou, is hande en rande nodig. Uit elke rand word geestelike munt geslaan en word die vensters van 'n heel en gesonde lewe oopgemaak. Die kruis van Jesus sluit vergesigte oop.